1 Korintiërs 1 verse 18 tot 31. In hierdie gedeelte is Paulus besig om in die begin van sy brief, die aanhef tot die brief, praat hy met die gemeente in Korinte en vandag ook met ons oor wat maak ons wie ons is? Waar kom ons identiteit vandaan? Dit kom uit Christus. En hy sê vir hulle dat julle wat so aanspraak maak op wysheid en profeseë en al hierdie wonderlike goeters. Somstyds is dit vir ons moeilik om na die evangelie te kyk en te sê, hoe kan dit waar wees? Want die evangelie is so 'n eenvoudige verhaal. Glo in Jesus en jy sal gered word. Wie is Jesus Christus? Hy is God wat mens word. Hy sterf aan die kruis om die straf vir die sonde op hom te neem. Hy staan op uit die dood en hy vaar op na die hemel en hy wil nou vir jou en my die geskenk gee van die ewige lewe. Hy sê vir die Jode sal dit 'n verleentheid wees, hierdie verhaal. Vir die slim mense, die Grieke, die Romeine, gaan dit onsin wees. En ons sien vandag nog in ons wêreld dat dit vir party mense totale onsin is. Hoe kan iemand wat aan 'n kruis gesterf het 2000 jaar terug my nou eintlik red? Want ek is dan nou so groot en wonderlik en so oulik. Hoe kan iemand wat nie eers meer hier is my red nie? Vir hulle is dit onsin, maar vir ons is dit 'n skat waaraan ons vasklem. En hy sê dit vir ons. Hy sê die Jode vra wondertekens en die Grieke soek wysheid. Maar ons verkondig Christus wat gekruisig is. Vir die Jode is dit 'n aanstoot en vir die ander is dit onsin. Maar vir die wat deur God geroep is, Jood sowel as Griek, is Christus die krag van God en die wysheid van God. God, Jesus se verhaal is ons bron van krag. Dis die krag wat my lewe totaal en al verander het. Dis die krag wat die mense rondom my se lewe wil en kan en gaan en sal verander. Kom ons pleit dit by die Here. Here, kom, verander my en verander die mense en die wêreld rondom my.